ontdek die waarheid van die Bybel, die boek Handelinge, deel 109. Ek is professor Arnes Redlinghuis van die Eerste Gemeente van die Appassion Suid-Afrika, Pretoria, Montana Gemeente, ook internasionaal. So jy belangstel in een van die Bybel, enige van die Bybelpakkette, boekpakkette, enige inligting nodig het, selfs as jy meer wil weet oor my nuwe boek wat die 4de September vrygestel word, The Two Keys to the Book of Revelations, dit boek A4, 788 bladsye, kontak pastoor Rika 072-367-124. Gaan na my webtuiste https://jafashua.co.za. Kom ons bid saam. Baie dankie Vader Jaffa vir die wonderlike voorreg wat ons vanmôre kan hê om na die Ruach te kan luister. Vader, U breek die woord van die lewe vanmôre. Maak van ons dat ons lig is wat skyn in 'n verlore wêreld. Maak ons soos vars sout, vars brood en vars water, dat ons iets het om vir die wêreld te offer. Die wêreld daar buitekant gaan verlore, omdat hulle in kerklike tradisies en godsdienstradisies sit, terwyl ons die waarheid van die lewe het, die geopenbaarde woord. Dankie vir die voorreg dat ons bevoorreg is vanmôre om U te ken in die krag van die opstanding, in die geopenbaarde name. Seën die woord, geef ons ontvangbare harte. In die mooiste naam, die naam Jafashua, halleluja, halleluja. Baie welkom by Ontbyt met Prof. Mag dit vanmôre vir u weer eens 'n seën wees. Ons is nog steeds besig met dieselfde skrifgedeelte, Handelinge 19 vers 3. En hy het vir hulle gevra, met watter doop is julle gedoop? Wel, eers het hy vir hulle gevra, hy het gesê, en hulle het gevra, het julle die Heilige Gees ontvang, die Ruach HaKodes, toe julle gelowig geword? Hulle antwoord hom, ons het nie eens gehoor dat daar 'n Ruach HaKodes is nie. En hy vra vir hulle, met watter doop, watter onderdompeling is julle gedoop of onderdompel? Waarom? Hulle antwoord, met die doop van Johannes. Jy sien, daar moet reddingskrag daar in Paulus se vraag gewees het. Soveel so dat hy vir hulle gevra het, soos 'n dokter wat jou met 'n tetoskoop wat jou ondersoek en sê maar, hoor, het jy seer hierso? Hy druk op 'n sekere plek. Het jy seer hierso? Ja. Besef jy jou aris vernou, jou slagaar of die aorta's vernou of wat? Hoekom? Hy kennis, hy hoor dit, hy verstaan dit. En daarom vra hy, met watter doop is julle dan gedoop? Hy is besig om die probleem te diagnoseer. Hy is besig om op die rede te kom. Hoekom hulle nog nie die 9 gawes ontvang het nie, van die Ruach nie. Hulle antwoord hom. Kom ons luister net weer na die vraag. En hy vra vir hulle, met watter doop is julle dan gedoop? Waarom? Hulle antwoord hom, met die doop van Johannes, die onderdompeling van Johannes. Nou moet jy jou seatbelt vastmaak. Daarom sê Paulus, Johannes het met die doop van bekering gedoop. Nou Johannes die dooper of Johannes die onderdompelaar was die ou wat die pad vir Jafashua gelyk gemaak het. Hy het uit die woestyn uitgekom. Eindelijk was hy Jafashua se neefie gewees. Ek weet nie hoeveel van julle weet dit nie. Want Elisabeth sy ma en Miriam was niggies gewees. En Johannes was gebore om die pad vir Jafashua gelyk te maak. So wat het hy gedoen? Johannes was in 'n woestyn, hy was 'n monk. Hy het van melk en honing gelewe en hy het kameelhaar gedra. Hy het nie soets gedra nie. Hy het nie klouts gedra nie. Hy was deur die Ruach gelei en geleer in die woestyn. Dan kom hy die woestyn uit en hy kom preek 'n ander evangelie as die 613 wette van Moses. Hy preek 'n ander evangelie in totale stryd met dit wat vir meer as 900 jaar verkondig was. Hy praat van die Messias wat gebore gaan word. Dit wat die profete Jeremia en Jesegiel en Daniel
waar hulle allemaal oor gepraat het, en selfs koning David, hy was ook 'n profeet, weet jy hoeveel van julle weet dit nie. Hy het gesê sy liede wat hy gedig het, het hy gedig oor die Messias wat gebore sou word. En dan kom hierdie Johannes die onderdompelaar, doper. Dan kom hy uit die woestyn uit en hy begin preek. Hy die woord sê, hy het so kragtig gepreek. En in sy prediking verkondig hy 'n onderdompeling, 'n doop. Hy sê, julle kan hoerer en boer soos julle wil. En julle kan tekere gaan. En julle kan heilig wees wanneer dit tyd is om te offer. En die res van die tyd kan jy hoer en moer en suip en steel en korrup wees. En hy sê, maar julle gaan moet tot bekering kom. En julle gaan moet geonderdompel word. Daai ou mens van sonde gaan begrawe moet word. Jy sien, so die doop is nie 'n kerkding nie. Dis Jaffa se plan om die mens gered te kry. Want Johannes die dooper, onderdompelaar, hy kom nie uit die kerk uit nie. Hy kom nie uit die sinagoge uit nie. Hy kom nie uit die tempel uit nie. Waar kom hy vandaan? Hy kom uit die woestyn uit. Waar hy sy opleiding ontvang het, weer 'n keer, hy het opleiding ontvang, waar die roeg om opgeleid het. Sê vir my, ek dink aan iets anders te, hoekom het vader Jaffa, vir Jaffa Shua, in die woestijn ingeleid, net nadat hy onderdompel was, en die roeg op hom neergedaal het? 40 dae en 40 nagte. Wat het hy met hom in die woestyn gemaak? Dis wat die Satan, die duivel, hom versoek het. En op die berg gevat het. Hy sê, jy spring af en vra jou vader, hy sê, aangaande jou engele bevel gee, jou voete nie teen klip, en. Hoekom het vader Jaffa, sy seun Jaffa Shua, vir 40 dae en 40 nagte in die woestyn ingevat? Kan u my sê? Dan moet 'n logiese rede wees. Hy het hom gaan oplei. In die bediening waarin hy die evangelie aan Israel moes verkondig. Nie aan die heidene nie. Die eerste 2 jaar aan Israel. Daar sê skrif in die Bybel wat sê dat sy bediening was vir die heidene gewees nie. Vir Israel. Alhoewel die vrou wat sy dogtertjie siek was, waar hy gekom het en die Samaritaanse vrou genade geskenk het en vir haar gesê, jou geloof het jou gered, jou kind is gesond. Want hy het gesê, so geloof het hy nog nie in Israel gesien nie, hy het onder die Jode dit nie eens gesien nie, 'n heiden. Maar kom ons bly net terug by dit. Wat het Jaffa gedoen met sy seun Jaffa Shua vir 40 dae en 40 nagte? Hoekom het die duivel Jaffa Shua kom versoek in die woestyn? Hy was in opleiding. Hy het toetse wat hy moes deurstaan het. Hy moes opgelei word. En daarom sit Jaffa ons deur opleiding. Daarom het ons 'n Bybel College met oor 240 studente. Waarom is die studente oplei? Ek wil vir ons studente sê, ek is trots op julle, elkeen van julle. Julle doen goed. Doen die koninkrykswerk van Jaffa. Word opgelei as warriors. Spiritual warriors. In terme van dat ons vrees nie die duivel nie. Ons lewe in oorwinning, want Jaffa Shua het klaar die duivel aan die kruis uitgeklaar. Maar ons moet in die woord en in die kennis van die woord opgelei word. Jy kan nie net gaan staan en ding, jy gaan net alles weet nie. Jy moet opgelei word. En dis kom my studente 3 jaar eskatologie kursus doen. En dan vir hulle wat pastore word, die 4de jaar is 'n teologie jaar. 'N praktiese jaar. So kom ons kom terug. Daarom sê Paulus, Johannes het met die doop van bekering gedoop en aan die volk gesê dat hulle moes glo in die een wat na hom kom. Dit is Jaffa Shua. Nou as jy vers 4 vat, en jy breek daai hele versie in klein stukkies op, wat ons nou gaan doen,
dan gaan u die waarde ontdek van dit wat Johannes, ag, skus tog, dat dit wat apostel Paulus hierso vir die ouens in Korinthe sê, waar Apollos saam met hom is. Daarop sê Paulus, Johannes, die onderdompelaar, het met die doop van bekering gedoop. Johannes het nie gekom en iets gesê oor die 613 wette van Moses nie. Hy het vir hulle gesê, julle is 'n klomp hoerjagters. Hy het vir hulle gesê, julle is 'n klomp skelms. Hy het vir hulle gesê, julle is korrup in julle besigheid. Hy het hulle attent gemaak op hulle sonde op die hoogste vlak. Hy het nie vriende gesoek nie. Hy het nie gunsties en gawes gesoek nie. Hy het nie gekyk wat kan hy die evangelie uitmaak nie. Hy het die volk van Judea op hulle sonde gewys. Hy draai hulle aandag na dit wat hulle gedoen het. Daarop, Johannes het met die doop van bekering gedoop. So, Johannes moes vir die Jode, die Israeliete, verduidelik het, wat is bekering? Want hulle het nie toe gehad nie. In die wet, in die 613 wette, is daar nie 'n formulier van bekering nie. Ja, daar is formulier van om offers te bring. 'N lammetjie vir die sonde, 'n duiwe vir daai sonde, 'n bokkie vir daai sonde, en 'n kalf of 'n vers vir daai sonde. Maar hulle het nie geweet wat bekering is nie. Jy sien, dit wat ek al soveel keer gesê het, wanneer ek vir u bedien het, is, dis hoekom die 613 wette, die Bybel sê daar in Hebreërs 7:21, is Hebreërs 7:11-21, is dit net 'n ding. Hy sê dat hy die wette tot niet gemaak het, weens die swakheid en die nutteloosheid daarvan. Hoekom? Omdat hulle useless geraak het. En hoe wil die Pinksterkerke vandag, die karismatiese kerke, wil nou die Hebreëse tradisies laat herlewe, want dit moet gebeur voor die derde tempel gebou kan word. Snert, man, daar staan nie so iets in die Bybel nie. Dis godsdienstige tradisies, wat elkeen 'n prys kos. Hy sê, Johannes het met die doop van bekering gedoop. Hy het vir hulle gesê om te draai. Nou ek het vir julle voorheen gesê dat jaar tot jaar het die mense gegaan en het hulle offertjies gebring. As hulle wegstap van die tabernakel af, was daar vergifnis van hulle sonde. Want die hoofpriester het gesê, julle sondes is julle vergewe. Maar daar was nie innerlike berou nie. En wat is bekering? Waar begin bekering? Dit begin by innerlike berou. Bewuswording deur die Ruach HaKodesh van die manier wat ek lewe. Weet jy watter ou kom die maklikste tot bekering? Dis die ou wat besef dat sy lewe se gemors. Dat sy finansies kan hom nie red nie. Sy familie kan hom nie red nie. Sy pastoor of sy priester of sy predikant kan hom nie red nie. Niemand kan hom red nie. Nie eens die baljoe kan hom red nie. En dis daai ou wat in 'n gat sit. Dis die ou wat makliker tot bekering kom. Hoekom? Want hy besef daar's 'n hoër rang. Ons noem hom Jahwe, ons Vader. Deur sy seun Jahashua, wat aan die kruishout gesterf het vir jou en vir my sondes. En dis die ou wat gered word. Die ou wat besef dat hy 'n sondaar is. Ou wat besef dat hy verlore is.
en dat hy hom moet bekeer. Nou ek het in die reeks oor wat is bekering lang terug, ek dink dit was wat is sonde, wat is bekering, het ek gesê dat bekering is om te draai. Toe ons in die weermag was, ons marcheer links, rechts, dan skree hy korporaal, omkeer, stuit al, 1, 2, 3, marcheer terug na die korporaal toe. Ons het eers weggemarcheer, dan sê hy omkeer en bekeer is dieselfde ding, draai om, kom terug. We ran from Yahashua. Jy bekeer, repent, you ran to Yahashua. Ons het weghardop van hom af, al ons lewe lang. Ons eie heil en ons eie pad probeer uitwerk, ons eie sukses probeer uitwerk, en dan draai ons om. Hy het 'n manier, Vader Jahwe het 'n manier, om ons deur die bloed van Yahashua om te draai, en te bekeer. En hy sê so, met watter doop is julle dan gedoop? Met watter doop is julle gedoop? Hoekom? Want die redding in die type doop waarin jy gedoop is, of kom ek sê anders, jou redding is vasgemaak aan die type doop waarmee jy gedoop is. En ek gee nie om wat rooie sê, en ek gee nie om wat 'n predikant sê, wat 'n pastoor of wat 'n heilige wat sê, jy het nie nodig om gedoop te word in 'n sekere naam nie. Ons gaan sien dat Paulus praat hulle, met watter doop is julle gedoop? En dan gaan hy later vir hulle vra, in watter naam is julle gedoop? In watter doop, in watter naam? En dan gaan hy hulle oordoop in 'n ander naam. Nou ek wil jy nooi, gaan vat die Bybel, waar ons praat nou van Handelinge 19, en gaan sit en doen jou eie studie. Kyk hoeveel van die goed kan jy nou raak lees, of jy raak lees in die eie tyd. En sien die waarheid wat in die woord opgesluit is. Tot morgenoggend as Yahashua lewe en sondes spaar. Maranatha, Yahashua kom weer, halleluja.